Goeiemôre vriende. En ja, dankie dat u vanmôre elkeen hier is, saam met Colleen se familie. En op 'n manier is almal wat hier is, maar op 'n manier familie, vriende. Weet so baie dankie vir die almal se ondersteuning. Ons glo dat dit ook vandag 'n geleentheid is om mekaar sommer net deur die Here se genade te bemoedig. En mag dit ook vir jou waar wees vandag. Ons gaan daar gaan op die bord so 'n fotobeeld kom. Weet van Colleen wat die kinders saamgestel het. Morne kan dit vir ons speel. Jy kan dit maar net op die bord volg. Hey there now, where'd you go? You left me here so unexpected. You changed my life, I hope you know, 'cause now I'm lost, so unprotected. In the blink of an eye, I never got to say goodbye. Like a shooting star, flying across the room, so fast, so far. You were gone too soon. You're part of me, and I'll never be the same here without you. You're gone too soon. You were always there, like a shining light on my darkest days. You were there to guide me. Oh, I miss you now. I wish you could see just how much your memory will always mean to me. In the blink of an eye, I never got to say goodbye. Like a shooting star, flying across the room, so fast, so far. You got too soon. You're part of me, and I'll never be the same here without you. You got too soon. Shine on onto a better place. Shine on, we'll never be the same. Shine on, like a shooting star, flying across the room, so fast, so far. You got too soon. You're part of me, and I'll never be the same here without you. You got too soon. Shine on, you got too soon. Shine on, you got too soon. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, as ons vanmôre hier stil raak, dan ja, met elke foto wat ons sien, met elke gedagte wat ons dink aan Colleen, is dit mooi herinneringe van tye wat vir haar goed was en wat vir ons goed was. En ja, op 'n manier is dit vir ons ook goed om vandag so saam te wees en haar lewe te vier. Nie net vas te kyk in die manier wat sy gesterf het en dat sy gesterf het nie, maar regtig ook in die manier wat sy gelewe het. En wat sy 'n aandeel in elkeen van ons lewens gehad het. En daarvoor wil ons vanmôre vir u kom dankie sê. Dankie dat u 'n God is wat vir Colleen gesorg het, wat haar vasgehou het, wat deur soveel ups en afs en goeie en moeilike dae haar steunpilaar was, haar rots waarop sy gebou was. Dankie dat u vir haar 'n toevlug was. En as haar familie en vriende wat vandag so saam is dit op 'n manier ons versigtiging ook dat u dit ook vandag vir ons sal wees. Nie net vandag nie, maar elke dag, dat ons lewens op u sal kan bou en dat ons sal kan lewe met die hoop en die troos wat u vir ons elkeen gee. Wil u vandag u hand oor ons hou, sommer net deur ons saam wees, wil u ons bemoedig deur u woord, deur u gees,
deur u teenwoordigheid. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek gaan vir Lizzie Kulman vra. Lizzie, jy kan vir ons vorentoe kom en Hilde blyk paar woorde sê oor Colleen en daarna Kylie Koeksen. Terwyl Lizzie vorentoe kom, dit was altyd so 'n bietjie sport wat ons moet so opdang, of kan jy hier langs my kom staan? Dan as Colleen met haar fiets terugry huis toe of so, want ek altyd so stadig opgesluip agter haar met die kar of met die bakkie waarmee ek gery het, en as ek by haar kom, dan druk ek die toeter. Dan gaan sy so aan die bewe, en as ek langs haar tot stilstand kom, sê sy, Domini, someday you're gonna give me a heart attack. Ek weet nie wat om regtig nodig, ek kan nog Nee, wat? Okay. Good morning everyone. I was asked to just do all the thanks, and then after that I would like just to say a little thing if I may. Ek gaan miskien so een vloekwoordjie gee, I hope we all do, but firstly I ask that if your name of thanks isn't on this paper, be assured that the family want to thank everyone who helped, phoned, WhatsApped and sent condolences. But surely there are a couple of people that we really want to thank for walking the extra mile to make it a bit easier for this family. First, Quibus, we want to give you a big hug and thank you for making our mommy and sister so happy. She loved you so much. She lived for you. Kelly, we appreciate all you did, the flowers, the beautiful photo. We love it. And I think that if Mom was here, she would have said, well done. Leanne, my girl, that's my daughter-in-law, you stepped up and did so much. All the arrangements, all the phone calls, keeping the family updated, and he's pretty sure all are so thankful. You've tried to please so many. Believe me, you made your mother-in-law proud. David, it's my son, thank you for all your arrangements, Luigi funerals. There were so many changes made to come to this day, and still you did it in such a professional way. Thank you for your support towards your wife, Liloy, and to the family. Mary Ann, we want to give you a big thanks for helping with Ronquivers, for being there in need. Dominee Dries, the man that in the past year, every time she phoned, it's just Dominee Dries and Dominee Dries and Dominee Dries. At the time, think, oh, Dominee. We want to thank you for die diens hier in die kerk en al die bystand wat Dominee Mama aangebied het deur haar moeilike tye. Luigi Funeral Home met 'n onbaatsigtige hulp, so professioneel. Dis op en af ry vervoer vir hom Kobus in die bystand. You'll hear that I go Afrikaans, English, of ek meen Colleen had that way of speaking, that Joburg slang. So I thought I was going to bring it in. And then, dankie aan almal se bydrae met die verversings. Boitumelo Hospitaal, dankie vir die versorging van Colleen. Haar groot liefde, die versorging van ons senior burgers die afgelope 9 jaar. Dankie vir julle omgee, liefde en geduld met mamma. Wees verseker sy het haar ou mensie so lief gehad. Dan Willie, dis 'n man daar uit ons area uit, van Martins. Dankie vir die blaadjies ou Willie, dis regtig baie mooi en professioneel gedoen. En dan Dr. Pieter Shahim, thank you for all your help and support with Mom. You were her person, she believed in you. Medically, there was no better person to talk to. Everything you asked her, you shall tell me I'll ask the doctor, Shahim. This one I left for last. Oh no, wait, this one. Auntie Stephanie, for your help, your phone calls, you pulled me through. That's Leanne. And then this one I left for last for a reason. Her twin, her other half, Colette Nudia. Even if you are far away in Australia, you were always by Mommy's side. Colette, what you and Barney did for Colleen will no thank yous be enough. You were her absolute idol and mentor. She trusted you so with everything. You helped in so many ways, when she was still with us even now. Nothing she needed to ask was too much. We thank you from the bottom of our hearts for trying to make life easier and end meets for Colleen. She loved you dearly.
Dan vra die familie net laat ons hierna in die saal so by mekaar kom net om ietsie te eet. And then, thanks to all mommy's family members that came from far to bid her a farewell. The girls appreciated, so Kobus as well. Dankie aan almal wat van ver af gekom het, vriende, werkskollegas, om tot ziens te sê vandag. Asseblief ry veilig terug en ons vra dat ons Vader julle die leidsman sal wees waarheen julle ook mag reis. Dan doen as ek toegelaat word, ek wil net so ietsie sê. Sondag 2 weke terug, toe ons die nuus skryf van Colleen. En ek my kind hoor en na woonstel. Toch jemmel, wat nou? Wat lag sy? Het klink of sy lag so hysteries te sy. En ek hardloop in en ek sien iets fout. Sy sê, mama, my mommy is gone. I said, what? Sy sê vir my wat gebeur het en alles. Ja, uit my hart uit, ek was kwaad. Ek was kwaad vir Colleen, ek was teleurgesteld daarna, want vir my, in 19 jaar wat ek haar ken, was Colleen die sterk vriendin. Sy was my altyd opgebeur. Sy gebel het altyd, hi sis, what's for supper tonight? Dus 'n jaar terug, dan het sy my begin bel en my vertel van Dominee. En ek het in my hart gesê, Here, dankie. Dit lyk vir my of Colleen nou die draaipunt bereik het. So ver het sy my eendag gebel het en ek het sy het gelag en gesels oor die kerk. Sy het vir my gesê, Liz, you know, one day when I die, I get up there, I'm gonna rock their world. Hulle gaan moeg word vir my. So I said, Colleen, I think I'm going to be first there because I'm much older than you. And here we stand. So now she must keep plak there for me. So I just couldn't make sense out of this. Luckily I had 2 weeks to think about it. And then I started questioning God. The man I had my family, myself, everybody's life in his hands. And I started to ask him why. Why did you let this happen? I was cross with him even. Till that night I went to bed, I said, forgive me God, but this was a shock to me, a big, big shock. But still, I needed to find out why. She didn't leave nothing, she didn't tell us why, because she was a type of person, we used to talk once a week, we used to WhatsApp, and she was always laughing, always caring. If she had 8 slices of bread and she knew the lady over the street is hungry, she would take her 4. I can promise you this today. Still, I couldn't get an answer. I took my Bible, everything, but I wanted answers. So I thought, well, go to your WhatsApps. I start WhatsApping, read everything, voice messagings. I asked Leanne, please, let me see, and I saw and I read and I listen when she talks to me and all of this. And I thought, did I fail her somewhere? But how could I? Somewhere along the line, I didn't put my ear to the ground. But how could you? Everybody knew Colleen. She never showed a failure in nothing. The work, she loved the people, everything. So the only conclusion today that I can give each of you, through my WhatsApps, through my Bible, through my God, Colleen was tired. She was tired. That's the only reason I can come up with. She was tired of sickling, tired of pretending, tired of everything she did just turned their back on her. Why? I don't know. She goes up to her and she fell. And this is where it comes in. That's out of my heart. I really ask forgiveness for the older people. The only reason I could think life fucked Colleen over. And that's it. Thank you so much. Thank you, Dominique. Dankie Lizzie. Kylie? Jy is welkom. Hello everyone. For those of you that don't know me, I am the oldest daughter of Colette, Cuddles' twin. I've been told that I'm good with words, but in this instance, I find myself searching for words, searching for reason, and searching for you.
Cuddles, through my entire life, you've always been a safe place, a warm heart, and a good giggle. You brought so much light into this world like no other. Your ability to always find the silver lining amongst the darkest storms was something that I always admired about you. In your last few months in this world, you had gone through so much, but your heart never stopped loving, your faith never wavered, and you knew that we would always be there for you. Why in those final moments, you never chose to remember that we were one family that could get through anything in this life, that life threw at us, is something that my heart will never understand. To everyone who chose not to be part of your life, or who made your days harder, my hope is that they take a page out of your book of life and choose to make the world a better place, as you did each and every single day for so many people around you, because your absence was their loss. Cuddles, my crazy, eccentric, full of life other mother, I hope you're looking down and you see what an impact your life had on us all. You are missed beyond anything I could put in words. You are loved in ways I don't think you truly knew. There will always be a hole in our lives where you once were. May you forever look down on us and know how much we love you. May your beautiful soul sleep easy. Until we meet again, forever and always, we love you. Thank you, Kaylee. Dan Colleen se tweelingsussie Toit het 'n videoetjie opgeneem wat ons nou gaan speel en ja, ons luister graag daarna. Hello everybody. Barney and I wish we could be there, but unfortunately we can't. So I've asked that this be played at my sister's funeral. I want to thank the following people first. Her oldies. They were always there for her, and this is what she lived for. I'd like to thank Dr. Sham for taking care of her as long as he did. I'd like to thank her friend Audrey, who gave her lifts and helped to carry the dog food to and from. I'd like to thank the Dempsters for being her hosts all her life. I would especially like to thank Kelly and Stephen because they were there for her when we could not be. I would like to thank the dominee because I know Colleen saw him often and tried to get some advice. And to everybody else who was responsible for all the lovely arrangements for my sister's day today, thank you. My last thank you is to Ralph because I know Colleen contacted him to help her with the issue she was having with Mary Ann. So thank you for trying. Now, about my sister. She came into this world crying. I know, because I was there. She had the nickname Cuddles from around about the age of 12. And that's because she decided with my curly hair, I'd be Bubbles. So we decided Bubbles and Cuddles had a nice ring to it. And if I was in trouble, she would call me Colette, Bubbles, Nunu, Nadia. Then I knew I had to pay attention. My sister and I never fought. In all of our 48 years together, we had one serious argument, and that was over Deanna. And she still, to this day, apologized for it. She felt guilty. She loved the color blue, not pink, clearly. We each had a little horn on her head. Mine is this side, hers was that. She laughed when we looked at each other on the phone and we saw the horns were growing. We called them a Hellgirl horns. She would laugh at my stupid jokes. She absolutely loved funeral sandwiches. No idea, but she absolutely loved them. She ate weird stuff. For me, it was her chicken feet. She enjoyed them.
Colleen's chili recipe will always be remembered for. I know people asked for a recipe and she would say to you, the only person who had it was her twin sister and her daughters. Colleen introduced us to Cuddles' cream rolls, which we bake when we're having a braai. Everybody loved them. And if you'd eaten at her house, you would know what her famous KFC tasted like. Talking of KFC, Colleen's favourite meal in the whole wide world was KFC. Until the last time she ate it, her taste buds were never the same. Two things my sister did not do is she would not eat chocolate cake, ever. And she was not a Jungle Oats fan. She said it tasted awful. My sister, in the end, was a kind soul. She had a good soul. And she would give you the last slice of bread if she knew you needed it more. She loved her animals. And if she knew you needed help, she would be eager to help you. And she wanted to be friends with everyone in Viljoenskroon. When she had a good laugh, it would be deep down, like soul deep down. Her oldies. She loved to make you laugh. She worried when you were sick. She missed you when you went away, and she looked forward to when you were coming back. If I shared photos of what you were eating, Colleen's famous saying is, I would so share that with you. I know her life was hard, but she has no more worries. I wrote a poem for her for today. It goes like this. Colleen, my sister, my twin. In this life you never did win. Your life was hard and a struggle, yet somehow through this you would muddle. Your struggles we would talk about every day, and I would make you laugh and it would go away. Decisions you made, you would voice, except for your final silent choice. Now rest in peace, my dearest other me. One day together again we will be. I will miss you every day, and through time the pain will go away. I will remember all the good in you, the good soul, funny, and all you are due. This will help to ease my pain, and remember till we will meet again. Thank you. Hemelse Vader, as ons vanmôre so uit mense se harte uit hoor van onbeskryflike liefde en waardering, van hartseer, van onverstaan, van teleurstelling, van sommer net van verlies. Dan probeer ons as u kinders, as mense wat deel is van mekaar se lewens, probeer ons mekaar ondersteun en ons probeer vir mekaar raad gee en ons probeer mekaar bemoedig. Maar uiteindelik kan ons nêrens anders regtig stil raak as by u. En kom vra dat u in hierdie oomblikke deur u woord en deur u gees regtig vir hierdie familie 'n stuk rus sal gee, vrede en vir almal wat saam met hulle hier is. En dat u vir hulle sal vertroos op maniere wat ons nie met menslike woorde kan sê nie. Wil u woord vir ons oopmaak en ons daardeur aanraak vanmôre. In Jesus se naam. Amen. Vriende, ek wil graag saam met julle lees in Johannes hoofstuk 14, 'n bekende gedeelte. Ek gaan net die eerste 2 verse lees en dan so deur die loop van ons gesels met mekaar sal ek na so 1 of 2 ander gedeeltes ook terugverwys.
Julle moenie ontsteld wees nie, glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie woonplek. Het 'n mens, soos ek nou in my gebed ook gesê het, weet ons het nou al vandag 'n hele klompie goed vir mekaar gesê, meeste van ons wat hier is, het probeer om op 'n manier mekaar te bemoedig en daarom so 'n bietjie troos te bring en sommer net deur ons teenwoordigheid, dalk met 'n handdruk of met 'n druk of sommer net deur daar te wees. Maar ek is in my hart oortuig daarvan dat niks daarvan regtig blywende vrede en troos en krag bring nie. En daarom is dit regtig belangrik vanmôre dat ons iets hoor van wat die Here se hart sê. Van wat hy vanmôre in hierdie omstandighede waarmee hy met ons wil besig wees. En uit hierdie 2 verse wat Johannes 14 mee begin, wil ek graag eintlik 3 dinge uitlig, net soos wat dit daar staan. Eerste is, moenie ontsteld wees nie. Tweede, glo in God. En dan derdens, wees verseker die graf het nie die laaste sê nie. Johannes 14 is deel van Jesus se lewe op aarde die aand voordat hy gekruisig is. Daai aand, terwyl hy met sy disippels in die bofortrek was en saam met hulle die nagmaal gevier het, hulle voete gewas het, was deel van die gesprek wat hy met hulle gehad het, om hulle voor te berei daarop dat hy nie vir altyd daar gaan wees nie. Dat daar 'n tyd gaan kom, hy het baie goed geweet, die volgende dag gaan hy gekruisig word, en hy het geweet wat daarna gaan kom, dat hy gaan opstaan, dat hy gaan opvaar hemel toe, en uiteindelik dat hy terug gaan wees by sy Vader, langs sy troon. Vir die disippels was dit ondenkbaar. Vir hulle was Jesus hulle hele lewe. Dit was absoluut al wat hulle gehad het, was Jesus. Ons verstaan dat in vandag se lewe nie regtig meer nie, maar 'n disipel in daardie tyd het letterlik alles gelos om agter sy rabbi, agter sy leermeester aan te loop. Hierdie disipels het net een wêreld gehad en dit was Jesus se wêreld. Hulle het net een lewe gehad en dit was saam met Jesus. Hulle het net een ding gehad om te doen en dit was om saam met hom te wees. En nou kom hy en hy kom sê, ek gaan julle groet, ek gaan aan. En dan sê hy vir hulle, moenie ontsteld wees nie. Ek dink, daar was 'n paar van daai disippels, wat dalk vir hom wou gesê het, regtig? So maklik, moenie ontsteld wees nie. En dalk voel jy ook vandag so. Dalk voel jy ook vandag asof ons nie hier moet wees nie, asof dit net te vinnig is en op 'n verkeerde manier gebeur het en so half asof 'n mens vir die Here wil sê, dalk op 'n manier soos wat ons dalk vir Colleen wil sê. Regtig? Was dit nou die plan gewees? Was dit nou hoe dit moes gebeur het? En waarskynlik gaan ons vanmôre mekaar sommer net vind in ons half van 'n desperate soektog na 'n antwoord. Hoekom? Niemand van ons weet nie. Ek dink Lizzie het dit ook gesê, niemand van ons weet regtig nie. Om nou vanmôre te gaan en sekere gebeurtenisse uit te lig en te sê, daar het 'n ding skeef geloop en daar het 'n ding skeef geloop en dit het gebeur en dit het gebeur. Die lewe het gebeur. Dis die realiteit. Life happened. En die laaste klompie maande, jaar of 2 van Colleen se lewe, eintlik langer as dit, was regtig 'n versameling van hoogtepunte en laagtepunte en feit van die saak is Colleen was siek. Colleen het erg depressie gehad. So om nou vanmôre te gaan en te probeer soek na 'n spesifieke rede of moet ek regtig uit my hart uit vanmôre vir julle sê, gaan ons nie help nie. Feit van die saak is, Colleen is verlos. Verlos van 'n lewe wat sy hoogtepunte en sy laagtepunte gehad het, maar wat uiteindelik genoeg was dat sy 'n finale besluit geneem het wat sy met niemand geklank word het nie. Wat eintlik taal buite haar karakter was. Want alles wat sy wou doen, het sy met iemand gepraat. Of met Pieter, of met haar sussie, of met die van julle wat hier is, of met my, of met van haar ou mensies. Dit was net hoe sy was. En hoekom sy hierdie een laaste keer besluit het om dit nie te doen nie, sal ons waarskynlik nooit weet nie. Maar dalk het sy geweet wat ons vir haar gaan sê. En sy wou dit nie meer hoor nie. Regtig?
Dit was haar keuse. En so graag as wat ons wil, ons sal dit nooit kan verstaan nie. En ons sal nooit kan pinpoint presies wat die spesifieke aanleidende gebeurtenis was daartoe of wat ook al nie. Wat ek wel weet, is dat daar ongelooflike waarde lê in Jesus se woorde. Moenie ontsteld wees nie. Selfs al voel dit vir ons vandag, asof ons met ons hele lewe, met ons hele wese, wil uitroep in hierdie ontsteltenis, dan moet ons ook vir mekaar sê, daar lê hoop in ons trane, in ons hartseer. Paulus skryf daarvan in 1 Tessalonisense 4, daarvan vers 13 af. Ons wil hê dat julle nie onkundig moet wees oor wat met die ontslapenis gaan gebeur nie. Dan sal julle ook nie treur nie, soos die ander mense wat geen hoop het nie. Ons glo immers dat Jesus gesterwe, maar ook opgestaan het. En net so glo ons ook dat God saam met Jesus die ontslapenis wat aan hom geglo het, na hom toe sal neem. Daar's baie dinge waarvan ons vanmôre seker is. Ons weet sy was vir haar kinders oneindig lief. Ons weet sy was vir Kobus lief, ons weet sy was vir haar familie, was vir haar verskriklik kosbaar. Ons weet die mense wat sy versorg het in haar simfonie, was eintlik maar haar hart en haar lewe. Ons weet sy het haar vrek geskrik as iemand agter haar op die fiets toeter gedruk het. Ons weet 'n klomp dinge van Colleen. Maar ons weet ook sy was lief vir die Here. En hy vir haar. En dis die enigste bron waarop ons vanmôre vir mekaar kan sê, moenie ontsteld wees nie. Hoekom? Want, skryf Paulus, in ons trane is daar ook 'n stuk hoop. Maar waarin lê daai hoop? Nie in 'n regverdige lewe nie, nie in die feit dat alles altyd uitwerk en dat 'n mens altyd weer kan opstaan as jy val nie, maar in die feit dat Jesus vir ons gesterf het en opgestaan het en weer kom om ons te kom haal. Dit is ons hoop in hierdie lewe. Of iemand met respek gesê 20 jaar oud is wanneer hy sterf, of 80 jaar oud. Wanneer iemand aan natuurlike oorsake sterf, of op 'n ondenkbare manier 'n einde maak in haar eie lewe, is dit ons hoop. Dit lê in Jesus, in wie hy is en wat hy vir ons gedoen het. Die feit dat hy vir ons gesterf het, en dat daar niks is in hierdie lewe wat ek kan doen om dit tot niet te maak nie. En dat daar niks is in hierdie lewe wat sterk genoeg is om my te skei van die liefde wat God vir my het nie. So op 'n manier, met groot liefde vanmôre, hoor ons Jesus se woorde. Moenie ontsteld wees nie. Ja, dis sleg. Natuurlik is daar 'n ongelooflike stuk hartseer, maar daar's ook 'n stuk hoop. Die swaar is verby. Die heerlikheid van God is waarin sy nou deel het. En dan kom Jesus in die tweede plek en hy sê, hoe dan nou verder? Hoe stap ons van hier af aan? En eenvoudig sê hy net, glo in God, glo in my. Weet, ons het begin, Lizzie het 'n paar keer daarna verwys ook, van hoe Colleen eintlik vir baie mense 'n rots was, 'n sterk persoon, wat na wie toe baie mense kon gaan, weet, en alles. Maar uiteindelik is die enigste ware rots, is nie op hierdie aarde nie. Nee. En vanmôre saam met die psalmdigter Dawid in Psalm 62, vers 8, bely ons, God is my redding en my krag. Hy is my rots, my sterkte. God is my toevlug. Hy is die enigste een wat ons vanmôre kan vertroos. Hy is die enigste een wat ons harte vat, en stadig maar seker weer genesing bring, en saam met ons hier uitstap. Hy is die een, Jesus Christus is die een wat sê, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al sterf hy ook. Daar is lewe na die graf. Vir ons, wat agterbly, ons moet vanmôre hier uitstap, en ons moet die lewe in. Ons moet die lewe weer in die oë kyk, en ons moet weer aangaan. En vir ons kom nooi Jesus uit daar in vers 23 van Johannes 14. As iemand my liefhet, sal hy my woorde ter harte neem, en my Vader sal hom lief hê, en ons sal na hom toe kom, en by hom bly. Dis 'n oop uitnodiging wat die Here vanmôre vir elkeen van ons het. Leef vir my. Leef lief vir my. Wees op so 'n manier in 'n verhouding met my, dat jy kan weet, ek is elke oomblik by jou. En dan kom Jesus in vers 27 van Johannes 14, en hy sê die volgende, sê hy vir die disippels wat hy vir hulle los, wat hy vir hulle gee.
vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek vir julle. Die vrede wat ek vir julle gee, is nie die soort wat die wêreld gee nie. Julle moenie ontsteld wees nie, en julle moenie bang wees nie. Weer op dieselfde noot waar hy begin, eindig hy hierdie gesprek op 'n manier. Hoekom sal ons nie ontsteld wees nie? Omdat ons God se vrede het. Ja? Nie omdat ons al ons menslike vrae beantwoord kry nie, nie omdat ons alles verstaan nie, maar omdat ons in 'n verhouding met God kan lewe. Omdat hy vir ons liefhet, omdat hy elke oomblik by ons is, omdat hy ons krag, ons sterkte, ons rots is. Wat beteken dit? Dit beteken al staan ons vanmôre hier en het ons kyk na 'n foto van iemand wat in ons gedagtes dood is, dan is daar 'n lig wat brand. Die kers wat vanmôre aangesteek is aan albei kante is eintlik simbool van die lewe. Simbool dat selfs al is ons vandag hier om bemoedig te word, omdat ons afskeid neem, tussen aanhalingstekens, van iemand wat weg is. Dat ons weet waar sy is. Dat sy ons net vooruit gegaan het. En dat sy vandag nog steeds lewe. Jesus se belofte is dat daar 'n woonplek is. Dat ons nie hoef te wonder oor waar sy is nie. Hy sê vir sy disippels, hy gaan om vir hulle plek reg te maak. Hy sê daar's baie blyplek, baie woonplek by sy Vader. Paulus gebruik op die beeld van 'n tent in 'n vaste gebou later om hierdie ding te verduidelik. Hy sê ons lewe hier op aarde is maar 'n tent bestaan. Die van julle wat nou hou van kamp, ek is nie een van hulle nie, maar daar is mense wat lief is om in 'n tent te bly. Ek sal dit nooit verstaan nie, maar daar is mense wat blykbaar daarvan hou. Maar die ding met 'n tent is, dis altyd net bedoel om 'n tydelike huis te wees. Daar's altyd 'n plek waartoe ek kan gaan van daar af. En daar kom tye terwyl ons in hierdie tent is, wat dinge maar rof raak, en wat die wind waai, en wat dit reën, en wat dit nie lekker is nie, en wat ons maar net vasbyt tot die weer beter raak. En eintlik is dit maar 'n teken van die lewe, van hoe ons die lewe ervaar hier op aarde. Maar die troos is, dat wanneer daai tent afgeslaan word, weggepak word, is daar 'n vaste gebou, 'n vaste huis in die hemel, wat niks en niemand ons van kan beroof nie. My gebed vandag vir julle is, om daarin hoop te vind. Te weet waar julle ma is, waar julle sussie is, waar Colleen is, en te weet dat sy verlos is van die swaar en seer van hierdie wêreld. Ons kan vandag hartseer wees, ja, is reg. Ons het 'n vrou en 'n ma en 'n suster en 'n vriendin het ons verloor in ons verwysingsraamwerk. Maar ons kan dit doen terwyl ons dankbaar is. Dankbaar vir wonderlike dinge wat sy op verskillende tye in ons almal se lewens gedoen het. Ons kan dit doen terwyl ons hoop het. Hoop op 'n nuwe lewe. Hoop vir ons wat nog hier is om in 'n verhouding met die Here te lewe. Hoop vir Colleen dat daar waar sy nou is, die graf nie die laaste sê gehad het nie. En dis regtig my gebed dat elkeen van ons wat vanmôre hier is, sal hoor en sal kies as Jesus sê, glo in God, glo ook in my. Stap die pad, soos wat die Here dit saam met Colleen gestap het. Ons gaan nog 'n lied speel, Morne gaan vir ons 'n lied speel, en daarna gaan ek vir ons 'n slot, daarna gaan ek net, kan ons almal opstaan, en dan beweeg ons na buitekant toe, daar na die Lykswaard toe, en dan gaan ons saam wees daar afsluit. I know your life on earth was troubled, but only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger
So go rest high on that mountain, 'cause on your work on earth is done. And go to heaven and shout it, love for the Father and Son. Oh, how we cried the day you left us. We gathered round your grave to grieve. Wish I could see the angels' faces when they hear your sweet voice say, so go rest high on that mountain, 'cause son, your work on earth is done. And go to heaven and shout it, love for the Father and Son. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. So go rest high on that mountain, 'cause son, you